Goeiemôre, goeiemiddag, goeienaand en welkom by Straatwys. Jy weet, een van die grootste struggles in die lewe is nie die probleme self nie. Dis die vrees. Ons is bang, bang vir wat binne in ons aangaan, bang vir hoe ons baie keer voel, bang vir ons emosies en ons seer en ons eie donker goeters. En nog meer as dit, ons is bang om dit vir ander te wys, want ergens langs die pad het ons iets geleer. En dit het gesê, jy moet altyd sterk wees, jy moet altyd oukei wees, jy moet dit together hê in die lewe. Moenie wys jy sukkel nie, moenie wys jy breek nie. En so bou ons 'n front, 'n masker van ek is fine. Maar diep binne-in weet jy, jy is nie fine nie. Want daar is goed in jou wat swaar is, goed wat jy nie eers kan verwoord nie. Goed wat jou in die aande laat wakker lê, wat jou energie tap en wat jou stadig breek van binnekant af. En dan doen ons 'n baie ironiese ding. Die ding wat alles so klein bietjie erger maak, is ons trek terug, ons raak stil. Ons sluit af en ons vereensaam. Want ons dink, as hulle die regte ek sien, gaan hulle my reject. Hulle gaan my uitskuif, my afskryf en my uitspoeg. So ons hou mense op 'n afstand, presies wanneer ons hulle die nodigste het. Maar luister gou 'n bietjie mooi. Daai gedagte, daai vrees, dis nie die waarheid nie. Prediker sê twee is beter as een, nie omdat jy sterk genoeg is nie, maar omdat jy nie gemaak is om alles alleen te dra nie. Daar's goed in jou lewe wat eenvoudig te swaar is vir een paar skouers. En hier is die ding wat ons begin besef, stadig maar seker. Daai goed gaan jou breek. As jy aanhou om dit alleen te probeer dra, sielkundiges sê dit ook. Wanneer jy deel, wanneer jy connect, bou jy krag. Jy heal, jy word gesond. Nie omdat alles skielik reg is nie, maar omdat jy nie meer alleen is nie. En is waar iets mooi gebeur in daai plek van kwesbaarheid waar jy sê, hier is ek soos ek regtig is. En dan begin genesing, nie perfek nie, nie oornag nie, maar werklik. Dis soos daai ou wysheid wat sê, alleen sukkel ons, maar saam floreer ons. En dalk is dit die skuif wat jy vandag moet maak, nie om sterker te probeer lyk nie, maar om eerliker te wees. Om daai een persoon te vertrou, om daai gesprek te hê, om te sê ek sukkel, want hier is die waarheid. Mense wat regtig vir jou bedoel is en vir jou omgee, gaan nie weghardloop as hulle jou skadu kant sien nie. Hulle gaan nader kom. En ja, nie almal gaan verstaan nie, maar jy het nie almal nodig nie. Jy het net 'n paar nodig wat eg is. En miskien is dit ook jou roeping om daai veilige plek vir iemand anders te wees. So vandag, moenie wegkruip nie, moenie alles alleen probeer dra nie. Wees mens, wees oop, wees eerlik, want in daai oomblik waar jy ophou voorgee en waar jy begin deel, daar ontmoet God jou ook. Dikwels deur ander mense. En skielik voel die swaar net so 'n klein bietjie ligter in jou lewe. Ek hoop jou dag is lekker en tot ons weer saam stap, mooi loop.